Ons het al die skole op ons lys besoek. Ons het ons entrepreneurs op die brandbank getoets en ons het ons top 10 finaliste gekies. Nou is dit tyd om hulle in die veld te toets om te kyk of hulle het wat het vat om die volgende entrepreneur van die jaar te wees. Welkom by die Maak My 'n Miljonair Entrepreneur van die Jaar kompetisie. Watter een van ons top 10 entrepreneurs gaan die volgende miljonair wees? Wel, in die vorige episode kon jy dalk 'n paar leidrade gekry het om te bepaal wie jy dink die entrepreneurskap kompetisie gaan wen. Vandag is ons hier by Bounce by Menlyn Mine, waar ons weer vir ons top 10 finaliste 'n paar moeilike uitdagings gaan gee om hulle te toets en te kyk hoe hulle hierdie uitdagings kan hanteer, sodat ons kan sien wie ons dink die volgende entrepreneur van die jaar gaan wees, wie die volgende miljonair gaan word. Welkom by julle volgende uitdaging top 10. Hoe voel julle? Vandag is ons hier by Bounce Menlyn Mine en ons gaan vir julle 'n moeilike uitdaging gee, 'n regte wêreldprobleem. Right, waar ons met regte geld, regte mense en regte besigheid 'n oplossing gaan moet kry. En ons gaan julle entrepreneursvaardighede toets om te kyk of julle met 'n oplossing kan opkom vir hierdie regte wêreldprobleem wat ons vandag hier by Bounce Menlyn Mine vir julle gaan gee. Is julle reg? Dink julle julle gaan dit kan doen? Maar moenie bekommer nie, ek sal net nou in meer detail julle uitdaging aan julle verduidelik en die pad saam met julle stap om daardie solution vir dit te kry. Vir nou het ons genoeg besigheid gepraat, want when you're at Bounce, you bounce. One of the members can come back Hoe was Bounce top 10? Het julle lekker gespring? Is julle nou moeg? Langs my het ek vir Nicole, die co-founder van Bounce, en sy gaan vandag my help om die uitdaging aan julle te verduidelik en bietjie meer agtergrond te gee oor hoekom julle hierdie probleem vandag moet oplos. Nicole se span en Bounce het 'n kliënt wat oor 2 weke sy verjaarsdagpartytjie hier by Bounce wil kom hou. Sy naam is Aiden. Aiden spaar al die hele jaar lank om hierdie verjaarsdagpartytjie te maak werk en hy kry baie min sakgeld, so hy het elke rand en sent wat hy gekry het weggesit om hierdie partytjie te maak werk. Sy ouma vlieg op van die Kaap af, sy het klaar 'n vliegkaartjie gekoop om 2 weke van nou af hier te wees. Sy het haar spaargeld getrek om by Aiden se verjaarsdag te kan wees. En hierdie is 'n regte wêreld probleem. Aiden gaan kom oor 2 weke van nou af. Die probleem wat ons het nou is dat daar is nie kouse beskikbaar vir Aiden as hy 2 weke van nou af hier aankom nie. As gevolg van die hawe wat opgeblok is, kon die kouse nie in die land inkom nie. En daarom kan die kouse nie hier wees 2 weke van nou af wanneer Aiden sy verjaarsdagpartytjie wil hou nie. En nou moet ons hierdie probleem oplos. Hoe gaan ons kouse aan die hande kry vir Aiden om sy verjaarsdagpartytjie nog steeds te kan hou? Nicole, kan jy vir ons meer detail gee oor hierdie probleem wat ons hierso face? Sure. So to the average person that doesn't sound like a big problem, but we know based on how we do our sock calculations and we record every single sock that goes out, we know we're going to run out of socks in the next 8 days. And the problem is this party, it's a big party. There'll be 30 children attending the party. We know, we ask behind every party the specialness about a party. Our contact center, that's part of our customer service. We want to make it special for every single kid. So it's not good enough that we're gonna run out of socks.
and we need special party socks. He has specifically, his party was canceled in COVID. They then saved up. His dad lost his job. This is a really big deal for this guy. And it's not about just keeping out 30 socks. We can't do that. We have ordered our socks long ago. It's been held up in the harbor. There's a massive backlog in the harbor because of all the floods in Durban and KZN. We are not going to get our sock supply. And it's not just Aiden's problem. This is a much bigger problem than Aiden's birthday because we run out in 8 days. We're currently in school holidays. So top 10 entrepreneurs, dit is nou julle challenge. Dis julle uitdaging om 'n solution te vind vir hierdie probleem. Wat kan Bounce hier by Menlyn Mine doen om genoeg kouse by mekaar te kry om vir Aiden se verjaarsdag te kan cater? Julle het net 30 minute om die oplossing te vind vir hierdie uitdaging. En julle uitdaging begin in 5, 4, 3, 2, 1. Bam! Let's make it count. Wat wens jy al af voor? Ek koop net kouk hier, se kids doen dit gou. Precies, doen hulle eie. En sy kan ook sê wie ook al die beste idee het of feature dan die next song. Precies. Doyne is 'n goeie idee. Sy kan interact met Aiden se partytjie en sy losie probleme. Ja, as iemand. Ja, ja, soos wat jy wil sê, mense wat nog nie hier gekom het. Kyk, want as daar soos, sê maar, 'n groep kom en 5 van hulle was al daar, is het klaar 5 van hulle is op iets wat het gekoop hoeft te word. So, mense weet ook nie hoe groot 30 winners wat kom. Hoe gaan het span? Het julle al 'n oplossing? Twee idees sover. Het julle 2 idees sover? Okay, maar moenie nou sê dat die ander span hoor nie. Het julle een gevra op hierdie stadium? Ja, die waar word die bankkous gemaak? Okay, so dit word oor see gemaak. En jy kan nie inbring van oor see af nie. Die hawe is opgeblok. So dis jou enigste limitation. Jy kan nie kouse van oor see af deur die hawe bring nie. Wat is julle top opsies so ver? Dis 'n baie interessante opsie. Sit in hakkies vir die tyd wat hulle nog voor hom het, want hulle is vir die volgende paar dae. Okay, spanne, daar's nog net 15 minute oor. Julle het al goeie idees, maar julle moet nog so bietjie skaaf. Kom ons gaan. Go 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 go. Alleen dropshipping is always your best option. Railcars kan ook full-time as much for the rail. The train. Jo, ek stop. Dis skryf dit. Kom ons help. Okay, so julle limitation is die hawe. Okay? Julle kan assume die kouse kom van oor see af. Okay? En geen van die kouse kan deur die hawe hier by Bounce uitkom. So moet dit dieselfde prys op wees alles van die kouse. Dit hoef nie noodwendig dieselfde prys te wees nie. Hulle kan dit dalk duurder of goedkoper kry, maak nie saak nie. Hulle kort net kouse vir Aiden se verjaarsdag. Al die spanne is nou besig om met oplossings op te kom vir hierdie probleem wat ons vandag vir hulle gegee het by Bounce Menlyn Mine. Soos julle kan sien, hulle is besig om hard te dink aan oplossings, maar dit lyk daarom asof van die spanne in die regte rigting begin dink. Kom ons kyk of hulle die oplossing kan vind. Ons is deel van 'n kompetisie op die oomblik en ons Bounce het actually 'n probleem met kouse wat hulle vinnig moet kry ensovoorts. En ons moet help om te dink aan 'n oplossing. Ek hou van julle opsie. Maar dink tyd, dink geld. Dink koste. Het julle al julle finale opsies deurgeskryf? Laat ek sien wat se twee het julle al neergeskryf hierso. Albert. Reinhard. As hy geskryf is, is hy geskryf. Jy kan my uitvee. SP, wat gebeur hierso? Maak hulle jou kwaad? Ja, ek het 'n paar idees genoem. Sê nie jy daai idees van nooit werk nie en hy wys hulle werk met sy. Oeyene, julle moet saam as 'n span kan werk. Right. Onthou, verskillende idees kom van verskillende mindsets af en verskillende opinies. Dit beteken nie wendig hulle is verkeerd nie. Beteken net ons sien hulle uit 'n verskillende angle uit. 5 minute hoor. 5 minute hoor. Wat gebeur? Die tyd is verby. Ons uitdaging is nou klaar. En nou moet ons kyk of ons top 10 finaliste se oplossings effektief gaan wees en aanvaarbaar gaan wees
vir die Bounce span. Daar sy entrepreneurs, hoe was hierdie uitdaging? Was dit moeilik? Challenging? OK. Kom ons kyk na ons eerste span se oplossings. SP, Kosie en Skyler, julle kan vorentoe kom om julle oplossings met die groep te deel. Wat is julle oplossings gewees vir die uitdaging? So ons eerste oplossing was die vervoer van die kouse. So ons het gesê dat ons het ons navorsing gedoen en uitgevind dat railcars in hakies treine die vinnigste en die goedkoopste vervoer opsie is. Produseer custom socks, hou kompetisie, laat die kinders hulle eie designs ontwerp op die kouse. En dan laat ons kompetisie of afslag hou of 'n special hou, dat as hulle hulle eie kouse bring dan kry hulle afslag op die prys om te kom bel. Ons sê, geef vir hulle groot hande klap. Die volgende span is Mia en Katlego. Kom verduidelik vir ons julle solution vir die kompetisie. Wat was julle oplossing vir die uitdaging? Okay, so ons eerste oplossing was donasies van verskillende maatskappye wat kouse produseer. So met die tweede een, ons het gedink dit is 'n riddle. So we thought that it was a riddle and we answered it as a riddle. So we took it as if the product can't come to us, we should rather go to them. So we should use any different mode of transport to get there. If we use airplane, it would cost more, but if we use a truck, it would cost less but take longer. En die derde oplossing is al die ou bouncekouse wat gedesign is, soos die weerligstrale en die blou is. Hulle kan al daai materiaal gebruik en dit weer herwin en dan nuwe kouse maak vir die 30 kinders wat nou gaan deelneem. Ons hy, gee hulle 'n groot hande klap. Ons volgende span is Larissa en Reinhard. Kom vertel vir ons wat julle oplossing was vir die uitdaging. Dink minder werkloosheid, dink Suid-Afrika, dink local. Okay. Socks Factory is in Pretoria geleë. Hulle maak massas kouse vinnig teen 'n goeie kwaliteit en hulle het gesê hulle kan ons help. Ek het die ou gebel wat hulle marketing en goed ran. Hy dink ek is deel van die marketing team van Bounce. Maar hulle het actually vir ons gesê hulle het 'n baie cool idee om nuwe kouse ook te pitch vir Bounce wat hulle al lank wil doen met nuwe idees en sulke cool goed. So dit is ons eerste idee. Ons tweede idee is dat Bounce baie graag wil groen bly. So ons het goed gedink dat ons die sokkies weer gebruik. Wat ons doen is die kliënte sit 'n deposito van R45 neer en dan as dit geskeur word dan vat Bounce die R45, maar as dit nie geskeur word nie, dan kry dan leen hulle basies die sokkies verniet. Dit word weer gewas en word weer gebruik en so help dit om Bounce se kostes te verlaag. Dan ons laaste oplossing. Dink heeltemal uit die boks uit. As jy see toe ry en jy kom by die see aan, kom ons sê Sodwana. Wat is die eerste ding wat jy optel as jy daar inry? Dis die reuk. Dadelik dink jy vars, nuut, anders. So sintuie stiek by 'n mens, reuk stiek by iemand. So ons het gedink om saniteermiddels te gebruik om jou voete skoon te hou sodat dit antibakterieel is en dat jy letterlik nie eers kouse nodig het nie. Jy kom in, was jou voete met 'n masjien wat mens oor see kan kry wat soos 'n mini car wash is maar vir jou voete. Dan spuit jy jou voete met lekker ryk antibakterieële middels en die trampoline ook, maar iets wat stiek. So almal ruik dit die heeltyd en jy kan vir mense vertel van hoe lekker dit geruik het in Bounce. Dit kry ook hierdie nostalgiese gevoel wat regtig goeie herinneringe bring. En dan die enigste ding is dat ons nou net nie marketing heeltemal dit is nou die slegste punt daarvan, maar dan kan jy weer dink aan bandjies, aan hoedjies, aan hemde, aan hoodies en al daai tipe goeders. Die mark is eintlik so groot. Was hy? Geef hulle groot hande klap. Die volgende span is Mia en Dylan. Julle kan vorentoe kom om julle oplossing vir die uitdaging vir ons te verduidelik. So ons eerste oplossing is 'n socksbox. So enigiemand wat ekstra Bounce kouse het wat net by die huis lengte klein is, kan dit oral by die Bounce sal daar bokse wees waarin hulle die kouse dan kan sit. Dit word gewas en weer gebruik. En ons tweede oplossing is om 'n maatskappy in Suid-Afrika te nader wat dit binne 'n sekere tydperk kan doen om die deadline te maak. So die laaste opsie is Bounce leen die kouse verniet aan die kliënte. Wanneer hulle klaar gespring is, kry Bounce weer die kouse terug en dit word weer gewas en weer oorgebruik. Nou sê, gee hulle groot hande klap. En ons laaste span, Danai en Matthew. Julle kan vorentoe kom om julle oplossings met die groep te deel. Vertel ons wat was julle oplossing vir hierdie uitdaging?
Okay, so die eerste een het ons gedink, mense wat alreeds by Bounce was, kan hulle ou sokkies terugbring en dan 'n bietjie 'n afslag kry as hulle spring. Die tweede opsie is soos 'n deposito. Mense koop die sokkies en as hulle dit aan die einde terugbring, kry hulle 'n gedeelte van hulle geld terug. So maak Bounce nog steeds geld uit die sokkies uit. En dan die laaste oplossing is iemand vlieg either oor see of net hawe toe en gaan kry die sokkies. Ons sê, gee hulle groot hande klap. Ek moet sê ek's beïndruk met julle almal se oplossings wat julle tot die tafel gebring het. Baie van julle was super kreatief en innoverend met julle oplossings. Maar wat julle nie geweet het nie, is dat die amazing team by Bounce Menlyn Mine alreeds gebrainstorm het en met hulle eie oplossings opgekom het. Wat hulle getoets het en probeer het om seker te maak dat daardie oplossings wel gaan werk. Wil julle weet wat die regte oplossings is? En kyk hoe naby julle oplossings aan diese oplossings gekom het van die span van Bounce. Is julle reg? Die eerste oplossing, tried and tested oplossing, waarmee die experts by Bounce opgekom het, is die volgende. Import socks via flight, not shipping. Wie van julle het hierdie een reg gehad? Dan sê, die tweede oplossing, wat die regte wêreldprobleem opgelos het. Buy socks from companies and PTA at a higher cost. As hy weet hoe mense gehad. Well done, span. Die derde oplossing wat die awesome team by Bounce mee opgekom het om hierdie probleem op te los is second-hand socks. Ask client to donate their socks back and have them professionally cleaned and give them out for free. Wie daardie opsie gehad? Well done, julle. Well done, span. Die vierde oplossing waarmee die span van Bounce opgekom het, is die volgende een. Second-hand socks. Buy socks back from clients with free vouchers and have them professionally cleaned and give them out for free. Wie van julle het hierdie ene gekry? Kyk. Wie het nou nog nie 'n oplossing reg gehad nie? Hier is julle laaste kans. Die laaste oplossing wat die awesome team by Bounce bymekaar gesit het, is die volgende. Allow competitor socks for a short period of time as a last resort. Wie het hom reg gekry? Okay, well done team. Well guys, I just want to say that it's been a fantastic pleasure having you. This is the first for us. I thoroughly enjoyed it. I learned a lot of stuff, so thank you for coming. I now believe I have to issue the Mark Meyer Millionaire Golden Ticket for all the reasons that the X Factor is about. And that was passion, the way they converted. They thought out the box, they took initiative, they made phone calls. I think we all know who that was. And unanimous, the two of you. Come up, Renat and Larissa, come up and congratulations. What I don't want is you telling people it was your idea when I implemented. So well done. That was really very well done. And I'm really excited that you've actually given me that feedback, because there are two things that are exceptionally important at Bounce. The most important being customer experience, and that's what my staff are really well trained, and we are very specific about the staff that we hire to give you the experience and to make you feel special. So the fact that you picked that up, I'm very happy, that means they're doing their job. And the second thing is our socks. And our socks are everything to our brand. Because what better free marketing do I get when someone leaves my venue and wears my cool socks everywhere? So I'm really chuffed that you noticed that. And I will be passing on the staff compliment. And maybe we can get into a little later where we put the pressure on our staff and why they do it. You can employ people, but you can't necessarily get people to have passion like that. And they can only have passion like that if they really believe in the brand. And a lot of our training, a lot of what we do is, this is a training ground for staff as their first step into their big career. Most of my staff finish matric and they don't really know what they want to do. And I'm like, this is like comp staaldraad, but for training young people. And we go through full development,
We're all about customer service, because it doesn't matter what industry, what business you're in, do you all agree when you have great customer service, how does it make you feel? Really good. So the competitive advantage, in my humble opinion, in any business is get your customer service number one and the rest will follow. Make people feel special, not because you have to, because you really want to. You'll enjoy your job more and you'll have fantastic customer loyalty along the way. Wat 'n opwindende episode. Dit was so interessant om te sien met watter innoverende idees ons top 10 finaliste kon opkom om die probleem vandag hier by Menlyn Mine op te los. Dit raak regtig nou moeilik om te bepaal wie hierdie kompetisie gaan wen en wie die volgende miljonair gaan wees. In die volgende episode gaan ons weer vir ons top 10 entrepreneurs 'n moeilike uitdaging gee om te sien hoe hulle daardie uitdaging gaan hanteer en moontlik uit te vind wie ons volgende miljonair gaan wees. Kyk ons Maak My 'n Miljonair Entrepreneur van die Jaar program. Maak seker jy mis nie die volgende episode nie. Indien jy ook belangstel in entrepreneurskap en nog altyd jou eerste besigheid wou begin, gaan na www.millionaire22.com waar jy al die gratis hulpbronne kan kry wat jy gaan nodig hê om jou entrepreneurskapsdrome waar te maak.